Dit is Sondag 13 September 2020. Baie welkom by Gemeente Sonder Grense se YouTube-kanaal. Vandag is ons tema die geknakte strootjie. Dit is die jaar 1901. Dis Junie en dis winter in die Wes-Transvaal. Die nag is donker en lank en koud. Sunny Jacoba Appelgrein, skaars 11 jaar oud, skrik wakker waar sy alleen saam met haar ma, haar sussie en baba Boetie in 'n klein plaashuisie bly tussen Kaalfontein en Randfontein. Haar pa is op komando om teen die kakies te veg. Sy voel onrustig. Iets is nie reg nie. Die koue wind loei verwoed deur die riedak van hulle huisie. Sy lê doodstil en luister of sy enig iets kan hoor nie wat het haar wakker gemaak skielik besef sy dis nie iets wat sy gehoor het nie dis 'n reuk hoekom brand daar o dis dis rook iets is aan die brand sy spring op uit die bed en ruk die deur oop rooi en geel lekkende vlamme begroet haar en skielik pak die vrees haar beet Waar is die res van haar gesin? Soldate gryp haar en laai haar op 'n wa, saam met 'n klomp ander mense. Daar word deur die nag gery en in die maanlig sien sy die swart verbrande veld. Niks. Niks is oor nie. Alles is weg. Die aarde is verskroei. Die konsentrasiekamp in Kreusdor teën die einde van Mei reeds 1531 gevangenes. Maar in Julie styg daardie getal tot meer as 4000. Sunny is een van die duisende wat in hierdie tyd in die kamp aankom. Alleen, weggevoer sonder enige familie. Sy het iemand oor sê dat mevrou Appelgren deur die vlamme oorval is en dat sy net daar gelos is sy kyk na die Britse soldate woede in woede welenaar op die gedagte dat hierdie mense verantwoordelik is vir haar familie se dood is een te veel en dan onthou sy hoe haar pa met 'n sterk stem gebid het ons Vader wat in die hemele is en dan Vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Nee, hoe kan ek skree dit hier binne in haar? En saam met duisende ander snik sing sy die halleluja lied 426. Uit dieptes gans verlore, van redding ver vandaan, waar hoop sy laaste spore in wanhoop my vergaan uit diep van donker nagte roep ek o heere hoor en laat my jammer klagte tog opklink in u oor dis 4 maande later die mense wil hê sy moet help om koel te plant dokter eymart en matrone harnet sê dit sal help om die mense gesond te hou Ek is net 'n kind. Wat se verskil kan ek maak? En tog, in November 1911 word daar ongeveer 19000 koolkoppe geëis wat deur die groentetuine van die Creersdorp konsentrasiekamp aangelées. En daarom is dit nie vreemd dat dit een van die konsentrasiekampe met die laagste sterftesyfer is nie. 'n Dogtertjie weggevoer deur die vyand watse emosies moet sy nie alles beleef nie vrees hartseer verlies woede haat minderwaardigheid van watter nut sal so 'n kind tog wees in die bybel lees ons ook van so 'n dogtertjie 2 konings 5 vers 1 na aaman Die hoof van die leer van die koring koning van Aram was 'n gesiene man wat die agting van die koning geniet het. Deur hom het die Here oorwinning aan Aram besorg. Die man was 'n dapper soldaat, maar hy het melaats geword. Op een van hulle strooptogte het die Arameërs 'n jong dogtertjie uit Israel ontvoer wat na Naamans se vrou se bediende geword het. Sy het vir die vrou gesê: "Ag As meneer net by die profeet in Samaria kon uitkom, dan sal hy vir meneer van sy malaatsheid gesond maak. Hierdie dogtertjie word die instrument van genesing vir haar meesteresse man, die man wat verantwoordelik was vir haar wegvoering. Ons hoor dikwels hoe sogenaamde geloofsgenesers verskonings gee waarom iemand nie genees is nie. Dis die sieke se ongeloof. Dis onvergewingsgesindheid in sy lewe of hy gee nie genoeg geld nie. Maar die ware blokkade lê nie so seer by die sieke nie. Dit lê eintlik by die geneeser. As jy jou uitgee as 'n geneeser, dan beter jy die lewer en ophou om verskonings uit te dink. Die een wat die genesing moet bring is die meeste van die tyd self die blokkade. Ons praat die vandag oor fisiese genesing nie. Dalk het jy dit geweet nie, maar jy is ook 'n geloofsgeneser. Jy bring genesing na 'n stekende wêreld, 'n siek wêreld, 'n wêreld besmet met geestelike malaatsheid. As dit nie vir jou is nie, Hoe sal hierdie wêreld kan genees? Ja, ons weet God is die een wat mense genees, maar jy is die kanaal. Dit is deur jou dat mense hoor van Jesus en in hom begin glo. Jy is soos 'n strootjie. 'n Strootjie waardeur die heerlike geur van 'n milkshake of in ons geval eerder 'n koffie, 'n iced coffee by mense uitkom. Ware genesing is verlossing. En jy is die kanaal waardeur daardie verlossing die siek en verlore mense moet bereik. Maar nou ja, baie keer is ons vol verskonings. Dis altyd iemand anders se skuld en ek vry waar myself van alle blaam. Ek maak verskonings waarom daardie mense nie deur my genesing ontvang nie. Wat is ons verskonings? Ons is terug by daai dogtertjie. Dink jou in hoe sy moes voel. Hier is 'n dogtertjie wat alle rede het om in vrees te lewe. Sy kon vrees gebruik het as 'n verskoning. Vrees dat hierdie belangrike man hom sal vererg, dat sy as 'n slavin vir hom moet kom voorstel hoe om genesing te kry. Vrees dat ek my werk sal verloor as ek vir hulle vertel dat genesing moontlik is. Of dalk gaan mense nou nie meer vriende met my wil wees nie. Sê nou net hulle aan vriend my. Wat as hulle my spot? En dalk vra vra wat ek nie kan beantwoord nie. Vrees dat ek die argument sal verloor. Wat is die vrese? wat in jou pad staan om genesing te bring. Of anders gestel, is vrees nie dalk die knak in jou strootjie nie. Maar dit is nie al wat hierdie dogtertjie ervaar het nie. Hoe voel duisende mense nog steeds vandag teenoor die Engelse wat die boere se eiendom afgebrand het en hulle in haglike omstandighede in konsentrasiekampe laat bly het. wat ons skuldige vroue en kinders vermoor en verkrag het. Dink jy dit is moontlik om daardie mense te vergewe? Onvergewingsgesindheid lei tot bitterheid en bitterheid tot haat. En dis te verstaan dat ek nie genesing sou gee vir hulle wat ek haat nie, maar Wat is dan my voorland? Veral as ek onthou hoe ek behoort te bid. Vergewe my soos ek ook my oortreders vergewe. Het jy vergifnis ontvang? Hoekom dan vergifnis aan ander ontneem? Onvergewingsgesindheid plaas my in 'n gevangenes. En dit maak my 'n slaaf van my eie haat woede, haat, bitterheid en onvergifnis word uiteindelik die verskoning waarom ek nie genesing aan my vyande bedien nie. Dit word die blokkade vir genesing. Dit knak die strootjie. Hierdie dogtertjie moes sekerlik ook op 'n stadium geworstel het met die gedagte, uh, wie is ek? dat mense na my sal luister. Klink amper soos Moses. Ek is te onkundig of te jonk of ek praat nie goed nie. Hulle sal nooit na my luister nie. 'n Minderwaardige slaafmentaliteit word uiteindelik my verskoning. Dis nie 'n verskoning nie. Get over it. Sy het selfs terwyl sy nog fisies se slaaf was. Dink 'n bietjie, wie is jy in Jesus Christus? Deur die bloed van Jesus het jy 'n koningskind geword. En jy laat toe dat minderwaardigheid jou verhoed om genesing te bring? As hierdie een van jou verskonings is, of dalk net een van die redes is waarom jy nie genesing bring nie, dan is jy die blokkade. Jy is veronderstel om God se kanaal te wees waardeur hy genesing bring vir 'n verlore wêreld. Maar as jy vrees, onvergewingsgesindheid en minderwaardigheid gaan toelaat in jou lewe, is jy net soos daai geknakte strootjie. Jy is die blokkasie. In die storie van 'n arm man is daar nog vele ander potensiële blokkasies. Kyk, Naaman was 'n belangrike man. Ons sien dit sommer al in die heel eerste versie. Ek lees hom weer vir julle. Naaman, die hoof van die leër van die koning van Aram, was 'n gesiene man wat die agting van die koning geniet het. Deur hom het die Here oorwinning aan Aram besorg. Die man was 'n dapper soldaat, maar hy het melaats geword. En dan kyk ons hoe hy in die res van die storie behandel word. Die dogtertjie behandel hom met respek. Maar Elia, kyk wat staan daar in vanaf vanaf vers 8. Laat Naaman na my toe kom sodat hy kan besef dat daar 'n profeet in Israel is. Toe Naaman met sy wa en perde daar aankom, het hy stilgehou voor die deur van Elisa se huis. Elisa het 'n boodskap na hom toe gestuur. Gaan was jou 7 maal in die Jordaan, dan sal jy gesond word en rein wees. Net so. Hy word moet hom nie eers by sy huis se deur nie. In strien het vir hom 'n boodskap. Elias se doel was om vir Naamamman te verneder en hom 'n bietjie aarde toe te bring, want sien, die genesing wat God gee, is nie gekoppel aan my status of my posisie of my waarde nie. Voordat ek nie in nederigheid erken dat ek 'n sondaar is nie, is daar nie verlossing moontlik nie. Hoekom sal ek genesing wil hê As ek nie bereid is om te erken dat ek siek is nie. En boonop gee Jaelisa vir hom 'n vernederende taak om te doen. Hy moet hom gaan was in die Jordaanrivier. Vers 11 sien ons na Aman se reaksie. Na Aman het vererg weggery en gesê Ek het daarom gedink hy sou uitkom en gaan staan. Die naam van die Here sy God aanroep en dan sy hand heen en weer oor die plek beweeg en so die melaatsheid wegneem. Is die riviere van Damaskus, die Abana en die Parpar nie beter as die waters van Israel nie? Kan ek my nie daarin was om rein te word nie? En so het hy woedend daarvandaan teruggegaan. Volgens na Aaman is daar betere riviere, Damascus waar hy om kan gaan was en dit is inderdaad so. Die Jordaanse water is nie jys so skoon en is so helder soos hierdie ander uh, riviere nie. Dit gaan egter nie oor die kwaliteit van die water nie, maar oor die gehoorsaamheid van na Aaman. As hy nie gehoorsaam is nie, is hy nog nie desperaat genoeg om sy eie ek te kruisig en homself oor te gee aan God se genade nie. En dit is Hoogmoed. Hoogmoed is die knak in die strootjie. Terwyl jy dink dat jy waardig is om verlossing te ontvang, is jy eintlik gediskwalifiseer. Terwyl jy dink jy is darm nie te sleg nie of darm nie so sleg soos iemand anderster nie, is verlossing nie vir jou moontlik nie. As jy sou dink dat jou siekte darm nie te erg is nie, Waarom soek jy dan genesing? Dis nie nodig nie. Hoogmoed is die grootste blokkade in die strootjie. In die eerste plek vir die sieke. Maar dikwels ook vir die een wat genesing moet bring. As jy dink dit is benede jou om 'n een eenvoudige mens na Jesus toe te lei, dan is jy die geknakte strootjie. En in hierdie geval kon Naamans se woede hom ook baie maklik weerhou het om genesing te ontvang. Gelukkig het sy amptenare kop gehou en hom ooreed om, om tog maar te gaan. Hulle het nie noodwendig vanuit geloof gereageer nie, maar eerder desperaatheid. Hulle was nie so verblind deur hoogmoed en 'n hoë posisie nie en, en en hulle kon helder te dink oor hierdie hele situasie. Hoogmoed maak 'n mens blind vir die waarheid. Maar soms is daar ook wanpersepsies wat kan veroorsaak dat iemand nie die genesing ontvang nie. Dit kon so maklik ook in hierdie geval gebeur het. Kom ons kyk 'n bietjie weer na die teks vanaf vers 4. Na Ahman het by die koning gekom en hom meegedeel wat die dogtertjie uit Israel gesê het. Nadat die koning na nou alles mooi uitgeluister het, sê hy: "Gaan gerus," het die koning van Aram gesê. "Ek stuur jou met 'n brief na die koning van Israel toe." Hy het vertrek en 342 kg silwer, 68 kg goud en 10 stelle klere met hom saamgevat. Hy het die brief na die koning van Israel toe gebring en dit het so gelei. Ek het my dienaar na Aman met hierdie brief na jou toe gestuur. Wanneer hy by jou uitkom, moet jy hom van sy malaatsheid gesond maak. Toe die koning die brief gelees het, het hy sy klere geskeur en gesê: As ek dan God wat mense laat sterwe of van hulle lewe gee, dat hierdie man iemand na my toe stuur om hom van sy malaatsheid gesond te maak. Dit moet vir julle duidelik wees. Hy soek net skoor met my. Dis sy interpretasie van die brief. Nou ons weet dat Naaman die storie van die dogtertjie mooi aan die koning verduidelik het en die koning het verstaan wat dit behels. Hy moet na die profeet toe gaan. Hy stuur regter vir die koning van Israel 'n brief, maar in hierdie brief verduidelik hy nie die storie soos Naaman dit vertel het nie. En die koning van Israel inter interpreteer dit heeltemal anderster. Vrees en ontsteltenis as gevolg van wankommunikasie en wanpersepsies veroorsaak so byna byna 'n blokkade vir Naamans geneesing. Die koning van Israel interpreteer die brief as 'n politieke spel en 'n uitlokking tot oorlog. Politiek Politiek is soms die probleem wat verhoed dat ons met die boodskap van genesing by mense uitkom. Mense wat dit bitter nodig het. En as gevolg van hierdie wanpersepsies en goed, ontstaan daar fake nuus. Hierdie fake nuus ontstaan as gevolg van verkeerde interpretasies en 'n negatiewe ingesteldheid en wantroue in ander mense. En dan lees ons 'n ding en ons interpreteer dit negatief fine and flat beteken nie noodwendig goed en reg nie dit kan ook beteken weak and without body dit hang net af met watter ingesteldheid jy daarna kyk hoe lyk jou hare fine and flat weak and without body en so kan dit baie maklik veroorsaak dat genesing nie gekommunikeer word nie maar dat dit eerder teedrag veroorsaak en verwydering veroorsaak 'n blokkade in 'n strootjie ek aanvaar jou soos jy is beteken nie dat ek jou sonde ook aanvaar nie en dat jy nie nodig het om te verander nie moenie dit verkeerd verstaan nie dalk is dit ook wat jou vandag weerhou om genesing te ontvang of om genesing aan iemand anders te bring. Net omdat ek jou liefhet as mens en in die erediens verwelkom, beteken nie dat jy maklik kan voortgaan met jou sonde nie. Sorry, dan dan verstaan jy verkeerd. En dit weerhou jou van genesing en geestelike groei. Enige van hierdie dinge kon so maklike obstruksie vorm in die kanaal van genesing fres woede haat wraak gedagtes onvergewingsgesindheid minderwaardigheid hoogmoed wanpersepsies en misverstande as gevolg van swak kommunikasie of 'n verkeerde interpretasie in God se groot genade gebruik hy 'n dogtertjie wat deër haar slaverney gekyk het en haar roeping as kanaal vir genesing uitgeleef het. Vandag stel sy vir jou en vir my 'n voorbeeld. Ten spyte van haar omstandighede of dalk juis as gevolg van haar omstandighede, is sy in 'n posisie om deur God gebruik te word. Moenie toelaat dat jou omstandighede en ervarings jou verlam en van jou 'n geknakte strootjie maak nie. Wees 'n oop kanaal waardeur God se genesing, God se verlossing deur jou kan vloei na ander mense. As jy enige van hierdie blokkades raak sien, identifiseer dit, bely dit en laat staan dit. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader. U is so ontsettend goed vir ons. En ons prys U, ons dank U, ons loof U daarvoor. Maar Here, partykeer is ons omstandighede swaar, is dit vir ons moeilik. Partykeer is daar hartseer dinge wat in ons lewens gebeur en sukkel ons om dit te hanteer. Maar ons weet net soos met hierdie dogtertjie die geval was, U elke omstandigheid kan gebruik sodat ons 'n kanaal kan wees vir genesing. Daarom bid ons die Here om vir ons te help om hierdie kanale raak te sien, hierdie geleenthede raak te sien en dit te benut. En as daar iets is wat ons strootjies gaan blokkeer, help ons om dit raak te sien en dit te bely en te laat staan en uit ons lewens uit te kry, sodat ons bruikbare instrumente in u hande kan wees. Ons vra dit van u in die, die wonderlike naam van ons koning Jesus Christus. Amen.